'N Naam is nooit net 'n naam nie. 'N Naam, 'n reputasie word gemeet nie aan wat dit sê nie, maar aan wat dit doen. Beskerm jou besittings en verseker jou finansiële toekoms. Kontak ons. En is weer sy beurt, Willem Basson, die nasionale hoof van besigheidsontwikkeling by Vision Groep. Môre, Dawie. O, daai hemp is weer baie mooi. Ja. Party kolletjies. Maar oor die volgende maand vier jy jou 39ste jaar in die versekeringsbedryf. 39 jaar. Nou wat is jou suksesverhaal? Waar kom dit vandaan? Ja, ek dink dit is 'n sukses. Dit is 'n suksesverhaal seker, maar ek dink die grootste les wat ek geleer het in hierdie 39 jaar is om vroeg in my lewe vir myself toe 'n finansiële adviseur aan te stel. Ek werk eendag saam met 'n slim dokter. Hy sê, "Willem, het jy al gesien 'n dokter opereer nie aan homself nie?" Hy sê, "Kry vir jou finansiële adviseur. Jy dink jy is 'n goeie finansiële adviseur, want jy is mos nou in daai beroep." En dit is seker die grootste suksesverhaal in 39 jaar, dat ek my eie finansiële adviseur aangestel het om met diewe oë van buitekant af na my finansiële beplanning en behoeftes te kyk en te sê wanneer moet ek wat doen. Die beste raad wat jy in daai tyd gekry het. Wat was dit, Willem? Ek meen, 39 jaar se ondervinding. Ek meen, jy het mos nou 'n wêreldse ondervinding agter jou. Jy weet nou alles van die versekeringsbedryf. Ja, en jy weet, omdat 'n ou nou vroeg in jou lewe 'n finansiële adviseur aangestel het om met vars oë na jou te kyk en jou te help om jou beplanning te doen, was die beste raad wat die man my gee het om te sê, "Willem, weet jy wat moet jy eendag gaan doen? Jy moet daar by jou huis gaan rondkyk en dan gaan jy daar so 'n masjien sien wat geld print elke uur. Dan druk hy R50 of R100 nootjie, print hier homself." Hy sê, "Gaan soek daai een en dan verseker jy hom na die beste van jou vermoë. Laat daai masjien nooit afgeskakel gaan word nie en laat hy aanhou om R150 en R200 note te ding." Nou dink ek die man is mal. Ek loop daar rond en toe ek so verby die spieël loop, toe sien ek myself. Toe besef ek my verwys na my. Want jy is die grootste gelddrukmasjien en dis seker jou grootste bate wat jy het in jou hele lewe. En as dit die dag van jou weggeneem word, met ander woorde, daai trip switch word afgesit en jy druk nie meer R100, is daar 'n ander masjienkie wat jy kan aansit om die R100 note en die R200 note te druk? Want jy moet nooit uit die gelddrukmasjien uit hardloop nie, want jy gaan nie dood nie. Daai trip switch het af en jy kan nie gaan uitgaan en werk en 'n inkomste genereer nie. Maar die groot vraag is, waar kry mense 'n goeie finansiële adviseur? Jy weet mos waar kry ons hulle? Daar by Vision Wealth. Daar sit die manne om jou te kan help om daai geldmasjien wat jy is, te kan verseker op die regte manier, dat as iets met jou gebeur, jy gaan nie dood nie, maar jy kan nie meer geld print nie, dat daar 'n ander masjienkie is wat hulle kan aansit om aan te hou om vir jou inkomste te genereer solank as wat jy en jou gesin en jou familie in die lewe is. Baie belangrik om daarna te kyk. Willem Basson, nasionale hoof van besigheidsontwikkeling van die Vision Groep. Dankie dat jy by ons 'n draai kom maak. Dankie, Dawie. Soos altyd. Nou daar het jy dit en dis baie goeie raad, sê ek vir julle. Kry vir jou goeie finansiële adviseur.